Nou goed, dit is tyd vir volgens die tweede gas in ons gesels natuurlik met Tinus le Roux, entoesias van militêre geskiedenis, oor sy splinter nuwe fotoboek, Die Anglo-Boereoorlog in Kleur. Goeiemôre Tinus. Goeiemôre Jennifer. Ja, en dankie dat julle my uitgenooi het. Oh, dis heerlik om met jou te gesels. Tinus, kom ons begin net bietjie met agtergrond oor jou. Wie jy, waar het jy skool gegaan, wat het jy geswat? Want ek wil weet, hoe het daai gelei tot hierdie oomblik wat jy nou die fotoboek gedoen het? Jong, ek het maar groot geword in Pretoria en Newcastle. En van kleins tyd af het ek maar belangstelling gehad in militêre geskiedenis. En ek dink spesifiek tot die Boereoorlog, wat my belangstelling geprikkel het, is my oom en my oupa het 'n plaas gehad daar in Wonderfontein naby Belfast. En daar was 'n Britse kamp gewees. So as kind het ek maar daar rondgestap en toppies en artefakte van daai tyd opgetel en dit het my baie geïnteresseer. Maar ja, so verder het ek gestudeer, was in Newcastle Hoërskool en gestudeer by Tikkies en was jare gewees by Denel as 'n ontwerpsingenieur, vliegtuigingenieur. En na afgelope 25 jaar het ons nou maar 'n onderneming hier so 'n koor en mene. So dis nou maar 'n kort my storie. Tinus, nou hoe het jy nou begin met die inkleur van hierdie Anglo-Boereoorlog fotos? Jong, omdat ek nou so belangstel in militêre fotos in hierdie veld het, so in 2010 omtrent, het ek gesien daar's mense op internet wat Eerste Wêreldoorlog en Tweede Wêreldoorlog swart en wit fotos ingekleur het. En dit het my baie geïnteresseer omdat dit basies die fotos lewendig gemaak het. En ek het toe daar gedink, dit sal miskien goed wees as ek begin om dit te doen. Ek wou graag hierdie tegniek aanleer. En toe aangeklop by ouens in Engeland wat maar die meesters is in hierdie veld en hulle het my baie mooi gehelp om uiteindelik dit te kan doen. So dis maar net waar dit begin het. OK, jy het genoem die tegniek. So kom ons praat gou 'n bietjie oor hierdie tegniek, want ek neem aan jy kan nie net besluit ek gaan hierdie blou gebruik of daai blou gebruik nie. Daar moet 'n sekere tegniek daarin wees om te weet watse kleure en so aan om te gebruik hiervoor. Ja, dit is maar, jy moet maar 'n bietjie navorsing doen oor die verskillende kleure. Jy weet die kleure van die veld, van die natuur, van die kleure wat hulle self dra, die velkleure en daai goed. So ek gebruik maar Photoshop en ja, daar is maar tegnieke hoe om dit te doen. Hierdie kan ek maar sê kunsvorm is nie eintlik gedokumenteer of in boeke. Jy kan nie kursusse doen nie. So jy moet maar baie van die goed moet jy nou maar self met so maar sê met trial and error moet jy nou maar uitsorteer om te sorg dat jy die regte beelde kry. So jou doelwit is maar altyd om die kleur so te maak dat dit lyk of dit 'n kleur met 'n kleurkamera geneem is. Dit moet nie soort van vals of fake lyk of ingekleur lyk nie. Tinus, ek wil vir jou vra, hoe lank neem dit jou om omtrent een so foto in te kleur? Hoe lank omtrent? Jong, 'n foto soos daai een vat seker so 4 ure, 'n enkel persoon, een gesig vat so 1.5 ure en dan daai een foto van die klomp mense vat maklik tot omtrent 15 uur om in te kleur. Jo. En jy het gesê jy het aangeklop daar in Engeland want hulle is die kenners nou daarvoor. Het dit lank gevat om met hulle ook te praat om te weet presies hoe hulle dit doen en dan daai tipe vaardighede terug te bring? Hoe lank het dit jou gevat om daai vaardighede te leer? Ja, dit is ongelooflik hoe opvaardig mense eintlik is in die wêreld. Soos die persoon, sy naam is Doug Banks. Ek het hom al met Facebook met Messenger gekontak en hy het onmiddellik met my begin gesels en met my in my gehelp en tutoriale gewys en jy weet in my hand gevat. So ek kon net so daar my buurman gewees het met die internet is internasionaal so maklik. Sjoe. Hoe lank het dit of hoekom eerder het jy besluit om hierdie boek te doen? Jong, ek het destyds dink ek 2013 het ek begin om 'n Facebook blad te begin. Boereoorlog colorized photographs en ek het soos ek nou die fotootjies inkleed het, ek het daarop gesit. Maar net vir interessantheid, jy weet dit is maar 'n stokperdjie. En so daar begin volgelinge kom op hierdie blad.
En hulle het my baie aangemoedig en die volgelinge het al hoe meer geword. Ek dink daar's nou omtrent 32,000 volgelinge op hierdie blad. En hulle het basies vir my gevra asseblief kan jy nie hierdie fotos in 'n boek sit en dit mooi dokumenteer nie. So seker so 3 jaar terug het die gedagte maar in my kop gekom en besluit, "Jesus, kom ons doen dit maar." As jy hoor inkleerboek of jy hoor die woord inkleer en jy hoor die boek die woord Anglo-Boereoorlog inkleer, dan dink jy dis net 'n klomp prentjies, maar as jy so deur die boek blaai, dan sien jy daar's ook baie interessante inligting oor die Anglo-Boereoorlog. Ja, saam met die publiseerder het ons maar besluit, jy weet dit help nie net jy sit 'n klomp fotos van die Boereoorlog nie. Dit moet nog steeds die storie vertel van die Boereoorlog. So, die doel was dan ook om die geskiedenis van die Boereoorlog in 'n baie verkorte manier vir mense te weer te gee. Weet, so jy hoef nou nie dik geskiedenisboeke deur te lees nie, maar as jy hierdie boekie soort van deurgewerk het, dan gaan jy 'n goeie idee hê nou met die kleurbeelde ook waaroor hierdie geskiedenis gegaan het. Tinus, dink jy hierdie is 'n onderwerp wat nog steeds baie populêr is? Dink jy mense wil nog steeds graag leer oor die Anglo-Boereoorlog? Jong, ek dink tog so. Ek dink met die moderne of die huidige leerplanne, ek dink nie daar is meer so groot fokus op hierdie geskiedenis nie. Maar hier's honderde, hier's duisende families in die land wat betrekking het, wat se voorsate betrokke was met daai konflik. Sowel vir die Britte en ook vir die boere gedeelte. En ek dink, jy weet, daar's nog steeds 'n hinkering om te weet wat daar gebeur het. Hoe was my voorsate betrokke? So om jou vraag te antwoord, ek dink daar's nog steeds 'n groot belangstelling. Kan jy onthou wat was die eerste foto wat jy gekry het en besluit het, "Ooh, hierdie foto gaan ek mee begin. Ek gaan hom eers begin inkleur." Man, daar's 'n foto van 'n fotograaf van Hoepen en hy het 'n foto geneem. Die foto se naam is 3 generasies oor in die oorlog. En dit is basies 'n redelike ouer man met 'n middeljarige man en ek dink is 'n 14-jarige seun wat langs mekaar staan, almal swaar gewapen met hulle gewere en bandoliere en met hulle strak en desperate gesigte en daai foto het my regtig getref en dit was eintlik maar die eerste foto wat ek ingekleer het. Sjoe. Wat was jou uitgangspunt met die boek? My uitgangspunt, soos ek genoem het, is dat my uitgangspunt basies was om net die heel beste fotos wat ek in die hande kon kry in hierdie boek in te plaas. Daar is 30,000 fotos in die Boereoorlog geneem, maar baie van hulle was uit fokus uit of is van swak gehalte of is oorbelig. En om sulke fotos in te kleur, doen jy eintlik 'n afbraak aan die fotos. So my uitgangspunt is om slegs die beste fotos te versamel en dan ook om detail soort van bekend te maak. Hier's baie van hierdie fotos wat baie groot is met enorme baie detail. So in tradisionele geskiedenisboeke word hierdie fotos baie klein geplaas. Jy kan nie eintlik die detail raak sien nie. So 'n ander uitgangspunt is om waar fotos baie detail het om hulle baie groot te plaas sodat die lesers hier kan verken en dan hierdie verborgde detail kan raak sien. Sjoe, dis ongelooflik. Tinus, ons gaan nou 'n bietjie verder later gesels oor hierdie spesifieke boek, die inkleer natuurlik van die Anglo-Boereoorlog inkleer. Dis 'n fotoboek op ongelooflik. En Tinus, ons het nou 'n bietjie gesels oor, jy weet, hierdie fotoboek van die Anglo-Boereoorlog en ek wil spesifiek weet, waar het jy hierdie fotos gekry? Want ek neem aan dit kan nie maklik wees om soveel fotos te kry nie. Ja, dit was nogal 'n storie gewees. Jy weet daar's regtig 30,000 fotos geneem in die oorlog, maar daar's net 'n paar wat goeie of die regte kwaliteit is om in te kleur. So, die Oorlogsmuseum in Bloemfontein, ek het redelik met hulle ook geskakel. Hulle het 'n hele versameling van duisende foto aan my soort van verniet beskikbaar gestel. En dan is daar ook persone in die land, jy weet, daar's 'n persoon in Natal, Noord-Natal, Nico Moelman met 'n ongelooflike versameling. Hy het sy foto's met my gedeel. En 'n ander persoon, daar's een ouetjie van Nelspruit hier aan Skutte.
ek het vir hom 'n voorblad boek gedoen, ingekleur, en hy het vir my as geskenk 20,000 boereoorlog foto's gestuur. Sure. En dan natuurlik as baie donateurs met die jare, jy weet, met my Facebook blad het mense vir my foto's gestuur, so die foto was eintlik 'n oorvloed gewees. Tinus, jy verwys in die boek na die rol wat jou pa gespeel het om jou te inspireer en jou geïnteresseerd te kry in militêre geskiedenis. Kan jy ons 'n bietjie daaroor vertel? Ja, weet, as klein seentjie kan ek onthou my pa was, ag, soos al die mans maar daai tyd was man die burgermag gewees. My pa was offisier gewees in die kommando en hy het my saterdaas in hulle skietoefeninge goed gehad. Dit was 'n klein seentjie te saam gegaan en dit het my absoluut gefassineer, die uniforms en die gewere en die goed. En ek dink dit is my eintlik maar seker waar my belangstelling in die militêr, om ons sê, gebore is. Tinus, vertel ons van jou ervaring met die uitgewer. Ja, die uitgewer, kyk, baie keer dink ingenieurs mos hulle kan alles doen. Jy weet, so ek het gedink, nee, wat ek gaan hierdie boek self publiseer en ek het nou opgelees hoe om 'n fotoboek te maak, jy weet, en ek het uiteindelik nou maar 'n manuskripie daar gehad en toe begin nou kyk, hoe wat moet jy doen om self te publiseer? Daar's baie artikels daaroor. Maar toe kom ek agter, nee, wat? Dit is baie meer as dit. Ek het nie die voldoende kundigheid nie en toe begin met publiseerders gesels en toe uiteindelik met Annie Olivier daar by Jonathan Ball. Wat 'n fantastiese ervaring om saam met regte professionele mense te werk. Setters, vertalers, proeflesers. Die hele episode was 'n ongelooflike ervaring gewees, 'n leerkurwe. En ek is so bly ek het daai pad gevolg, want uiteinde van die dag is dat ons sit nou met 'n, kan ek maar sê, professionele en 'n goeie produk. Ja, ek het vroeër genoem hoe hierdie boek regtig waar die geskiedenis lewendig maak. Hoe belangrik dink jy is dit vir die behoud van geskiedenis om hierdie tipe boeke te publiseer en dalk selfs ander geskiedkundige gebeure te vat en die foto's in te kleur? Man, ek dink dit is regtig belangrik om hierdie geskiedenis op 'n manier vas te pen en toeganklik te maak, weet, vir die mense, want mense stel belang waar hulle vandaan kom, wat het hulle voorsate gedoen. En ek dink ook as van ons mense in Suid-Afrika nou hierdie boek deurblaai, dan gaan baie van hulle baie trots voel oor hulle voorsate, oor wat, weet, wat so ontberinge hierdie mense deurgemaak het, hoe vasberade hulle was. Weet, dit het my ook baie dink aan Oekraïne, as jy nou aan die boere se kant dink. Weet, daar was ongelooflike vasberadenheid om hierdie, kan ek maar sê, die grootste oorlogsmasjien in die wêreld te stop om hulle land te vat. Ek sê, daar raak ek nog klaar weer nostalgies. Ja, so, ek dink die belangrikheid om jou geskiedenis te bewaar en te koester en te laat leef, is vir my na in die hart. Tjoe. Tinus, baie dankie vir die saamkuier vanoggend om ons te kom vertel oor hierdie spesifieke fotoboek, die Anglo-Boereoorlog in 'n kleur. Dit was heerlik om jou vanoggend hier te hê. Ag, baie dankie Jennifer en ook Jenna Lee en ook dankie ook vir julle wonderlike program en vir julle en al die kykers, lekker dag verder.